Waarvoor staan TO Strande, weet jy? Transvaal onderwyse. Boom like that. Ek het gestaan ter ongeluk. Ek weet nie. Ek het nie geweet wat dit beteken nie. Hi there, guys. Brendan here, also known as Private Guy, and I've got the great honor and privilege of meeting Jacob Maynard Lowe. That's impressive. That's Jacob Maynard Lowe, also a graduate from Stellenbosch University with a BCom. Ja. Maar dis nie daai interview nie. Nee. Jy vanaand is Jakkie Louw. Ja, Jakkie Louw, hoe gaan dit? Lekker Brendan, lekker jy. Lekker man. Paar vrae, Jakkie. Yes. Suidkus. Ja. Hoekom kus? Ek dink ek het meer fans hier as enige ander plek in die land. I don't know why, man. Ek doen al my live performance DVD's vir Kyk Nou do hier. I do my music videos hier. En ek dink die mense daag op. En dis die belangrikste. If people pitch for your shows, you want to come back. So I brought the band. Ek het die band van hierdie jaar vir hierdie tour in Desember wat ek nooit doen nie. So I love the people here. That's it. That's the answer, ja. That's awesome. Yeah. Well, a lot of people I do speak to, it's always the gees, the people here that bring the people back here. But it also, in my opinion, it's probably one of the best untouched beaches. Ja, en die water is warm. Ja, en dit is baie Want warm. ek verkoop speedos. Ek sien. Dit is baie belangrik die water warm is. Yes. Ek het vir my sommige gesê dit lyk soos die ou matrasse, die 80s mattresses. Tannie sê vir my gister, "Jakkie, jou klere match my gordyne in my karavaan in die 80s, né?" Ek sê tannie, dis 'n matras, maar close. TO Strand. Ja. You've been here before. Ja. TO Strande, ek was al voorheen gewees, nog nooit 'n slegte show gehad nie, so julle is in goeie hande. Okay. Interessante storie. Ek het by TO Strande 'n reënerige oggend, ek dink dit is gewees 24 Desember 2016 rond daar rond, nê, het ek hier afgestap beach toe. Ek het daar gaan sit met my foon en Bybelstudie gedoen, okay. En daar het 'n sang opgekom vir my dogtertjie Kara, Kaalvoet in die reën. My dogter is Kara en toe vlieg ek van hier van Durban af terug Kaap toe, toe word Kara gedoop, toe sing ek die sang in die kerk. Maar ek het die sang geskryf die oggend hier op die beach, net hier onder die beautiful reënerige oggend. Ag, lekker. So hierdie plek het 'n baie persoonlike ding vir my. Yes. Oor my kind se liedjie is hierso gebore, ja. So. Oh, awesome, man. Yes, see, that's Ek gaan in awesome. trane raak nou. Hey, die gees is altyd goed hierso. Amazing. Mense is cool and it never changes, you know. That's the thing. It's still a bit of like nostalgia almost in a way. Absolutely. It's lekker. part of us, you know. So Exactly. ja. Waarvoor staan TO Strande, weet jy? Transvaal onderwyse. Boom like that. Ek het gestaan ter ongeluk. Ek weet nie. Ek het nie geweet wat dit beteken nie. Jakkie, jy is hier vir 'n rukkie. 29ste is ek by Pitstop. Eerste keer daar so ek weer 'n buitelugplek en dan Oujaar Sodwana, Rustenburg, Harties, Montana, Polokwane. Ja, so maar in hierdie area is ek net daai drie gigs oorbly. Pitstop 29, Mtunzini 30 en 31st Sodwana Ski Club, ja. En kanaal waar hulle kan hierdie inligting kry. Ja, Facebook Jakkie Louw amptelik. Okay. Daar's 'n klomp fake accounts, okay, maar Jakkie Louw amptelik is myne. Oh, ja. En gaan check dit uit as jy wil vra waar ek kaartjies koop. Ek answer met comments Okay, en lekker. my vrou Anel sy handle al die mense se comments so is immediate, Okay, so lekker. it's baie cool, ja. Well, Jakkie, Cheers, Brendan. Baie baie Nice to dankie. meet you. Lovely meeting you and I can't wait to see. Awesome. En die mense wat vanaand kom, ons 'n paar manne wat in die kuier is, nê. Hulle gaan nou vanaand kom kyk. Ek wil net sê die middelsteen bly myne, okay. Daar sê julle, thanks a lot guys and TO Strand welcomes Jakkie Louw. Dankie. The sun will rise on Africa's skies. I will see when Africa smiles. Yeah. Goeie sawubona. Good morning, good job. Can you feel it? When Africa smiles. Marula. Soos 'n albatros sit ek hier met 'n warm bier en 'n hart wil waai en die Kaapse kraai gooi sy laaste draai.